Goeiemôre hier op 'n maandagoggend. Ons is besig om onsself te evalueer in die jaar wat verby is. En ons het Saterdag gesien iets van jou lewe is soos 'n fietswiel. Daar's 'n as in die middel en jy het klomp speke wat jou lewe aan die gang hou. Die as in die middel is jou geestelike verhouding met God. En kom ons kyk wat sê die Bybel oor evalueer jou toewyding aan God. Dis hier in 2 Korintiërs 13 sê hy hierdie woorde. Die 2 Korintiërs 13:5 gebruik hy hierdie woorde om vir ons te sê: "Stel jouself op die proef en ondersoek jouself of jy in die geloof lewe." Hy sê baie duidelik dat jy moet jouself op die proef stel en ondersoek. Met ander woorde, hoe dit hierdie jaar met jou verhouding met God gegaan? Hoe het met jou stilte tyd gegaan? Hoe het in jou binnekamer gegaan? Het jy hierdie jaar God se stem beter leer ken? Is julle twee se verhouding beter as in 2010? Dis wat hierdie skrif sê. Ek en jy moet jaarliks seker maak ons verhouding met God groei en verdiep. Dit stagneer nie en gaan nie agteruit nie. Dit moet vorentoe gaan. Kom ons bid vandag vir ons verhoudings met God, dat dit sal verdiep. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons kom na U toe en ons sê eerstens dankie dat ons 'n verhouding met U kan hê. En ons wil onsself nou ondersoek en op die toets stel. Het my verhouding met U versterk? Dankie daarvoor, Here. Dankie dat U ons help daarmee in Jesus naam. Amen. Goed gaan, tot môre toe.